is heerlijk lockdown, die tijd gaat voorbij. Ons is niet meer zeker of ons mag gaan en of ons moet blij. Hallo vrienden en baie welkom bij vanavondse aandoordenking. Ons is bezig met Pinksterweek, soos op en na die Pinksterdienst toe vir Sondag, so ons fokus die week op die Heilige Gees. Nou, ek wil graag met julle een of twee versies deel dan een gedagte deel rondom die Heilige Gees en wanneer kom by oortuiging. Ek het baie lank met mense, my familie sal sê, ek stry my klein nog steeds, maar ek het baie lank met mense gestry en ek het hulle probeer ooreed om dinge te moet sien soos ek het sien, te doen soos ek het doen en te glo soos ek glo. Ek het mense met skrif probeer ooreed en ek het probeer ooreed om tot oortuiging te kom tot ek eventueel of uiteindelik het Dominaan my baie mooi gewys, maar Rian, is nie ons werk om mense te oortuig nie, is die Here wat mense moet oortuig, is die Heilige Gees wat hulle moet oortuig. So ek wil graag 3 verse met jou deel oor die Heilige Gees wat die oortuigwerk in ons lewens doen. In 1 Korintiërs 3 Paulus spreek vir deeltyd aan die kerk en hy praat oor mense wat moun en stry oor, ja, maar ek is die persoon gedoop en ek is die persoon gedoop en ek is vir hierdie persoon, ek is die persoon en Paulus probeer hierdie probleem nou uitsorteer en sê oor, ek is bly ek het nie gedoop nie en sovoorts, so dat niemand kan sê, as tenminste die Paulus gedoop nie. En in vers 3 sê, wat is in vers 3? So hy sê hier so in vers 6, ek het geplant, Apollos het nat gegooi, maar dit is God wat laat groei het. Dit gaan dus nie om die een wat die plant of die een wat nat gegooi nie, maar dit gaan om God wat laat groei. En wat Paulus hier so skryf en hy sê is, wanneer het kom by die evangelie of die bediening van die kerk, die mense wat geestelik groei, die opbou van die kerk en sovoorts, allemaal te verskillende aandeel, maar dit is God wat die groeiwerk laat doen. God moet die erkenning kry. Nou, saam met dit wil ek graag met julle vers deel in Johannes 16, voordat Jesus opgevaar het hemel toe, en hy is besig om met die mense te praat en alles, is hier na by die eindpunt, en hy praat met die mense, en hy sê hier so, en wanneer, vers 5, nou gaan ek na hom toe wat my gestuur het, en toch vra niemand van julle vir my waarin gaan jy hier nie, maar omdat ek vir julle sê, is julle harte vol droefheid. Vers 7, toch sê ek vir julle die waarheid, dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, maar as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek kom na julle toe stuur. En in vers 8 sê, wat die doel van die Heilige Gees is, hy sê, en wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wereld skuldig is aan sonde, en dat die reg aan my kant is, en dat die oordeel al gekom het. Die wereld is skuldig aan sonde, want die wereld glo nie in my nie. Die reg is aan my kant, want ek gaan na die Vader toe, en julle sal my nie meer sien nie. Die oordeel het al gekom, en die oorste van die wereld is klaar vir oordeel. Ek gaan een gedeelte net weer herhaal wat sê, en wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wereld skuldig is aan sonde. Jy sien vriende, baie keer probeer ons met mense, Jesus deel, ons probeer die woord of 'n versie met deel, en ons probeer die oortuigwerk doen. Ons wil hulle kry om daar en dan te verander, of tot bekering te kom, of om tot oortuiging te kom, en dis nie ons werk nie. Ons moet die saad saai. Ons moet die saad saai wat die woord van die Here is, wat die evangelie is, maar dis die Here wat die werk, wat die saad gaan laat kiem en laat groei. Dis die Heilige Gees wat die werk doen. Die Heilige Gees bring ons tot oortuiging. Die Heilige Gees bring mense tot oortuiging om tot bekering te kom. Dis nie my en jou werk nie. En hoe vind ek, en die oomblik wanneer ons dit snap, maar geef vir ons baie meer gemoedsrus, want hy voel ons nie te kommer oor, ja, maar ek het die evangelie met die persoon gedeel, en hy het nie tot bekering gekom nie. Is ek nou 'n slegte evangelist? Nee, is nie sleg nie. Die mense praat ook 'n bietjie beter, die mense het ook 'n bietjie mooier woorde, en is al meer geoefen en so voort, maar dit maak nie saak nie, ons allemaal saai dieselfde saad. En dit is die Here wat die groeiwerk laat doen. So, net 'n bemoediging vanaand en 'n herinnering vir ons, dat ons moet nie mense oortuig nie, dis die Heilige Gees wat jou oortuig doen. Dis die Heilige Gees en die Woord en die Vader wat mense tot bekering lei. Ek en jy, ons saai in die saad, ons lei nie tot bekering nie. Ons gee min van die kos wat hy nodig het en die saad gesaai word. Want wanneer mense die woord van die Here hoor, dan word hulle geoordeel.
hulle word, die Heilige Gees kom doen aan oordeelwerk hier binnen hulle, en dan moet hulle besluit, gaan hulle gehoor gee aan die stemmetjie binnen hulle, of gaan hulle het ignoreer, en daar is tussen hulle en die Here. Ek en jy kan nie daar forceer nie, maar al wat ek en jy wel kan doen, is om mense van Jesus toe te wys, dat te vertel van die Here, van die kruis, dat daar redding is van sonde, dat daar genade is, en dat daar liefde is by die Vader, en dat hy die wêreld, en vir my en vir jou, ongelooflik baie lief het. Kom ons uit die oor, bid ons saam. Vader ons, sê vir die dankie Here, dat ons u kinders kan wees, dat ons een verhouding met u kan hê, en Here, ons sê vir die dankie vir die Heilige Gees, die Heilige Gees wat u gestuur het, u gesê die Heilige Gees, of Jesus het gesê die Heilige Gees is die helper, hy is een hulp, en hy doen oortuigwerk, Vader, hy kom help ons, hy kom oortuig ons van sonde in ons lewe, hy kom wys uit, hy kom oortuig ons, dat ons moet bekeer, dat ons reg maak met die en Here, partykeer is om mense wat nie wil bekeer nie, hulle wil nie gehoor gee in die Heilige Gees nie, en Here, ek kom bevraag mense, wat nog nie u ken nie, wat nog nie hy oorgawe gemaak het nie, en ek kom vraag dat, is het asseblief so ander werk, en Here, ons weet die woord sê, u klop, en ons moet oopmaak, help ons Here om getrou die saad te saai, dat ons nie mismoedig sal word, as ons nie dalk vrug sien nie, wat ons sal aanhou saai, en sal aanhou saai, en ons sal weet, die oortuigwerk leen in ons hande, en met leen in u hande. Ons sê vir jy, dankie vir jy liefde, en die goedheid, en die genade. Amen. Amen. Vrienden, mag jy geseënde nag verder hê, en as jy nou ingeskakel het lewendig, om 6:00, mag jy geseënde aand verder hê. Tot ziens. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe, en druk die klokkie knoppie. Tot ziens.